Wat sê een mens, hoe bring mens tot die eer aan die Here? As daar soveel dinge in jou leven al gebeur het, wat jy maar net kan sê, dankie Here. Ons het gedink, die COVID is ou velletjie. Op een plein boere manier. Tot het een naam begin kry. Tot het Teresa word en Gerard en Marius en elkeen van jou kinders of jou familie of by jou vrienden begin kom. Dan begin dit in jou onder jou vel inkruip. En wanneer jy dit self ervaar, wanneer jy self siek word, bij ons het begin toe Therese by Magtel gaan kuier het met Magtelse swangerskap en die bevalling om haar te help, het sy siek geword in Potch. En ons het huis toe gekom, haar gaan haal, en op die ouend is ons allemaal toe siek. Ek het hulle hospitaal toe gery, alhoewel ek self siek was, het ek vir Therese en Marius hospitaal toe gery. En as jy hulle daar by die hospitaal deur aflaai, en jy groet hulle, en jy weet, jy kan hulle nie weer besoek nie. Jy moet maar die suster bel om te hoor hoe gaan dit. En Therese hulle het uitgekom, sy en Marius, na 3-4 dae, en toe is hulle nog nie heeltemal gesond nie, en hulle het baie siek geword. Marius is weer terug Vryburg hospitaal toe, en Therese moes in de Raas Bloemfontein toe gaan. En Michelle het helaas aan, die wat nie weet nie, en sy twee huise op die plaas, so 50 meter uit mekaar uit, het sy hier met haar pas gebore babiekie gesit, stoksiel alleen, sonder een ma, sonder een man, net haar pa wat ook maar siekerig is, en sy was ook siek, sy het ook COVID gehad, dan gaan baie dinge deur jou gedagtes, en jy begin vra, Here, wat gaan gebeur? Gaan ons deurkom? In die nachte het ek nie geslaap nie. Ek was te benauwd. Dan praat ek met die Here. Leer, sit reg op en slaap. Die weekie wat ek kan slaap. Praat hard met die Here. En as die oggend kom en die son breek, dan voel het of dit nog donker is binnen in jou. Jy wonder, jy twyfel, jy is bang. Maar dan denk ek aan die vers wat ek van kleintijd af, Romeine 8:28, het sê alles werk ten goede mee vir die wat die Here lief het. En dan wil ek daaraan vasthou, en ek hou daaraan vas. Maar as jy klaar met die hospitaal gepraat het, dan twyfel jy en jy wonder, Here, gaan my vrou huis toe kom? Gaan my seun huis toe kom? Nie my wil nie, maar u wil, Here. En huil jy voor God? Ek onthou, baie dae was die bediende hier in die huis, en dan bid ek hard, laat sy die huis uit haar klop,
En dan sê ek, alles sal ten goede meewerk. Ek moet die Here vertrou. En die dag toe ek my vrou gaan haal, en sy hulle tel haar in die kar in, by my, al wat ek kan sê, dankie Here. Dankie Here. Ek kan niks anders sê nie. Dankie dat ons vandag weer kan lag. Dankie dat ons kan altyd lag en weet, God is in beheer. Hy is getrou. Hy is goed. Daar is geen einde aan sy goedheid nie. Dankie. Dis wat ek vandag vir elkeen kan sê. Sê net dankie. Vir jou familie. Vir dit wat die Here in jou lewe doen. Vir jou voel het nie altyd dalk of het die regte tyd of die regte plek is. Maar God weet. Hy is goed. En hy is getrou. En jy kan altyd net sê dankie. Dankie, dankie. So ek sal sê iets wat vir my verander het is, voordat ek die Here geken het, het ek gedink, ons as mense is net klomp spikkeltjies, so sandkorreltjies op hierdie aarde, en ons is biljoene mense, en ons dien 'n groot, massiewe God, wat daar in die hemel is, en dat ek nie besef, wat sy intieme verhouding hy begeer met elkeen van ons nie, al is ons so klein en nietig soos wat ons is. En ek dink, dis iets wat vir my baie groot oopgegaan het, die dag toe Jesus in my hart ingekom het, toe besef ek vir die eerste keer, dat die God van die heelal, rarig tyd met my wil spandeer van alle mense, en ek dink, dit was 'n groot ding vir my, en ek wil sommer net dit deel, en vir jou ook sê, wat kyk, dat al, as het vir jou voel, jy is nie waardig nie, sê die Here, jy is waardig. So ja. Oké, okay, Milo, weet jy, die laaste 3 maande is my perspektief totaal heelal verander. Ek dink, vooral met COVID, het ek 'n nuwe siening gekry oor Christenskap werklik waar dat jy uit jou uit self uit kan jy niks vooruit beplan, niks kan jy konkreet daar stel en sê, dit is wat ek gaan doen en dis hoe ek voel nie. Maar selfs in mense hart is in hierdie tyd verander, jou denke, jou vermoëns en jou totale menswees, jy het hard geleer kry in hierdie tyd en besef, ons moet van oomblik tot oomblik ons beste gee, ons moet net nie niks doen nie, ons moet besig bly tot eer van die Here. En dit is, ek dink, dis die grootste perspektief, die grootste realiteit ook in die lewe, is dat 'n mens het geleer, dat dis nie net woorde wat saak maak om hier optree nie, maar opreg jou liefde in Christus. Mila, die Here het vir my kom wys, wat is sy ritme? God se ritme is alomteenwoordig en altyd daar. As jy maar net na die natuur kyk, dan kan jy sien dat daar elke een het, daar is 'n seisoen. En die Here het vir my kom wys, dat sy seisoene is ewig. Die son kom op, die son sak. En ons moet inval by sy ritme. En nie hy by ons ritme nie. Een plek waar die Here my perspektief kom verander het, is dat jou aardse pa dag op, nee, soos my pa antwoord as hy kom bel, of hy is by my netbalwedstryde, of by 'n toneelstuk sit hy heel voor in die ry, en ek het hierdie idee gehad dat God die Vader is nie so nie. Hy is daar ver en daar duur, maar ek dink wat vir my kom verander het in die laaste tyd is, God is soos jou
Nie soos jou aardse pa nie, hy is beter as wat jou aardse pa is. Hy is altyd daar vir jou en hy sal jou nooit alleen los nie. En hy daag op, die Here daag op vir jou. Hy los jou nie alleen nie, hy is nie daar ver nie. Hy is 'n God wat by jou is, wat in jou is, wat om jou is. En wat elke dag die pad saam met jou stap, as jy hom net toelaat en as jy hom net nooi. God het 'n definitiewe plan en doel vir jou lewe. Moenie dat slegte omstandighede of jou verlede jou ontneem van hierdie doel nie. Kom asseblief 'n berading hier by Ligpunt Gemeente. Maak sommer vandag nog 'n afspraak. Hier is 'n hele span beraders wat jou baie graag wil bystaan. Groet jou vandag in die wonderlike naam van Koning Jesus Christus. Die tema van vandag se boodskap is perspektief. En dit is hoekom ons hier opneem. Op 'n stuk grond waar daar hierdie seisoen mielies geplant is. Maar nou na die oestyd en na die winter, vir 'n leek wat hier sou rondstap, sou dit lyk of hier geen potensiaal is nie. Dit is net die mieliereste wat nog hier agter gebly het wat op die lande lê en droë grond en kluite en stof en dis dalk al wat jy sien as jy hier sou rondloop. Maar tog sou enige boer op 'n ander manier na hierdie stuk grond kyk. Want wat die boere doen is hulle kry landboukundiges wat op 'n wetenskaplike manier die grond kom ontleed. Hulle boor met grondbore diep in die grond in, sodat hulle 'n profiel kan saamstel om te bepaal wat is die ware potensiaal van die grond. Ooreenkomstig hierdie grondprofiel word daar dan kunsmis-toedienings beplan en saam met die reën wat die Here gee, kan die volle potensiaal van hierdie grond dan bereik word in oestyd in. Ek en my man is bevoorreg om vir baie jare al op hierdie stuk grond te boer. En op hierdie selfde stuk grond het ek al gesien dat die mielie so mooi is dat wanneer jy tussen hulle stap, dit voel soos 'n oerwoud waarbinne jy is. Of die sonneblom se koppe so groot is dat dit aan die bokant aan mekaar raak en dit 'n tonneltjie vorm. Of die sojaboontjies reg rondom jou is en dit 'n see van groen vorm rondom jou. Maar ook was daar uitdagende tye. Tye wat dit so droog was, dat wanneer jy aan die plante gevat het, het die son en die hitte dit so verskroei, dat dit in jou hande gedisintegreer het, tot poeier. So alles hang af van jou perspektief, hoe jy na dinge kyk. Dit was dieselfde in die woord van die Here, in die tyd van Dawid. Ons lees in 1 Samuel 17 die bekende verhaal van Dawid en Goliat. Ek lees net 'n paar verse, vers 4 tot 10. Toe kom daar 'n baasvegter uit die laars van die Filistyne met die naam van Goliat uit Gat. Sy hoogte was 6 el en 'n span. Daar was 'n koperhelm op sy hoof en hy het 'n panser van skibbe aangehad. Die gewig van die panser was 5000 sikkels koper en skeenplate van koper was aan sy bene en 'n koperlans tussen sy skouers. Die steel van sy spies was soos 'n wewersbalk en die lem van sy spies was van 600 sikkels yster en die skilddraer het voor hom uitgeloop. En hy het gaan staan en roep na die slagordes van Israel en vir hulle gesê, Waarom trek julle uit om julle in 'n slagorde op te stel? Is ek nie die Filistyn en julle die dienaars van Saul nie? Kies vir julle 'n man uit, dat hy na my toe afkom. As hy teen my kan veg en my verslaan, sal julle ons slawe wees. Maar as ek hom oorwin en hom verslaan, moet julle ons slawe wees en ons dien. Verder sê die Filistyn, Ek daag die slagordes van Israel vandag uit. Gee my 'n man, dan kan ons saam veg. Dit was 'n baie interessante oorlogtaktiek wat die Filistyne hier gebruik het. Gewoonlik het die soldate in groepe mekaar gekonfronteer, die een nasie teen die ander. En die Filistyne kom hier en hulle volg heeltemal 'n ander taktiek. Hulle stel net een vegter teenoor 'n ander vegter aan. Maar hulle gebruik 'n beskouing soos ons kan amper die Engelse uitdrukking gebruik, the winner takes it all.
So hierdie twee vechters hou die lot van die hele volk in hulle hande. Die verloorder se volk sal in ballingskap gaan en hulle sal slawe word van die wenner se volk. Dit was 'n baie interessante taktiek wat hulle gebruik het en hulle gebruik vrees om die volk van Israel te intimideer deurdat hulle blind staar teen die liggaam van hierdie Filistyn en sy oorlogstoerusting. Dit het inderdaad gewerk, want koning Saul en sy manskappe was so bang dat Goliath vir 40 dae lank geroep het en niemand wou gaan veg het teen hom nie. En dan kom Dawid op die toneel. En ons sien, Dawid kyk met 'n heeltemal 'n ander perspektief na hierdie Filistyn, na hierdie uitdaging. Want jy sien, Dawid se perspektief was gevorm deur sy verhouding met die Here, waar hy vir baie jare lank as 'n skaapwagtertjie die kudde, 'n vee moes beskerm het teen wolwe en bere. Die Here het hom geleer hoe om sy slingervel te gebruik. En hierdie diere, hierdie roofdiere was rats. Hy het soms net een kans gehad en dan moes hy raak gegooi het. Daar dieselfde roofdier kon omdraai en hom vang of hom aanval as hy sou misgegooi het. En uit hierdie perspektief kom Dawid hier, 'n jong man wat klein gebou is en lenig is en hy kyk na hierdie Filistyn. En alles wat volgens hierdie Filistyn sy sterk eienskappe was, word in die oë van Dawid sy swak eienskappe. Dawid kyk na sy verskriklike grootte. In ons terme vandag was hierdie Filistyn 3 meter hoog, in die ou taal 9 voet 9 duim. Sy hele liggaam was beskerm deur hierdie panser wat hy gedra het. Hierdie panserjas van koperplaatjies wat soos die skibbe van 'n reptiel oor mekaar gelê het, het 55 kg geweeg. Sy bene was bedek, sy kop was bedek met 'n helm. Sy spies was so groot en swaar dat dit van 'n wewersbalk gemaak moes word en die punt daarvan het uit yster bestaan, uit 6,6 kg yster. Maar dit alles sien Dawid as die Filistynse swakpunt, waar die perspektief van Saul en sy manskappe was, dit is die Filistynse sterkpunte. Dawid sien dat hierdie goed gaan maak, dat die Filistyn nie rats is nie. Die Filistyn is lomp en Dawid kan tot naby hom beweeg. Hy is so groot dat Dawid nie hierdie teiken van hom kan mis nie. So Dawid het heeltemal 'n ander perspektief gehad. En dis baie interessant as ons gaan kyk na die Hebreeuse betekenis van die naam Goliath. Die naam Goliath het in Hebreeus 'n tweeledige betekenis. Aan die een kant beteken dit om iets te ontdek of oop te maak of te ontbloot. Aan die ander kant beteken dit om iets weg te voer in ballingskap, byvoorbeeld. Saul en sy manskappe het net as hulle Goliath se naam gehoor het, die negatiewe betekenis gesien. Hulle het net die vooruitsig gesien dat hulle in ballingskap van kan weggevoer word as hulle teen hierdie Filistyn verloor. Maar daarenteen word die positiewe betekenis van Goliath se naam in Dawid se lewe 'n realiteit. Want hierdie gebeurtenis maak dat Dawid ontbloot word as die nuwe koning van Israel. Hierna weet ons, ons ken die geskiedenis, nadat hy Goliath doodgemaak het, word hy in die leermag van Saul opgeneem en later, na Saul se dood, word hy die koning van Israel. Hierdie selfde beginsels is vandag ook in ons lewens van toepassing. Wat is ons perspektief in moeilike en in uitdagende tye? 2-3 maande terug het ek self ook COVID gehad en in daai tyd was dit vir my 'n stryd gewees om my perspektief positief te hou, om nie te fokus op al die negatiewe goed en al die skrikwekkende goed wat ek oor hierdie aaklige siekte lees en al gehoor het nie, maar om te fokus in my verhouding op die Here, om te fokus wie is koning Jesus in my lewe. Want jy sien, na elke uitdaging kan ons uitstap of as 'n banneling wat 'n gevangene, 'n slaaf van ons vrese word, of as 'n oorwinnaar, as 'n koning, soos Dawid. Ek gaan afsluit met die volgende gedagte. In hierdie tye hoor ons baie lering oor die eindtye. En hierdie lering
wek baie keer vrees binne in ons, omdat ons perspektief daaroor nie reg is nie. Met Jesus se eerste koms na die aarde, het die Here God hom geopenbaar as die Lam van God, as die Verlosser, as ons saligmaker. Maar met Jesus se tweede koms, in die eindtye, na die aarde, gaan Jesus geopenbaar word as die Warrior King, as die koning van die konings. Openbaring 19 vers 16 sê, hy dra 'n kleed, en dis anders as Goliath se menslike kleed van koperplaatjies. Hy dra 'n kleed en op sy heup is geskryf, die Here van die Here, die koning van die konings. Dis hoe ons hom gaan herken. Ek gaan afsluit en vir julle 'n skrif lees in Openbaring 17 vers 14. Want dit is wat in daardie tye gaan gebeur. Hulle sal teen die lam oorlog voer en die lam sal hulle oorwin, want hy is die Here van die Here en die koning van die konings, en die wat saam met hom is, geroepe en uitverkore en getrou. Die koning van die konings leef binne in ons deur wedergeboorte. Dit is waarom ons perspektief so moet wees, dat wanneer ons na uitdagings kyk, ons na dit sal kyk uit Dawid se perspektief uit. Uit die perspektief uit van 'n oorwinnaar. Dat ons hier sal uitstap beter as wat ons hier ingegaan het. Ek bid dit vandag vir jou toe. Dat die Here jou perspektief sal verander. Dat die Here jou sal beskerm. Sodat jou perspektief reg sal bly. En jy gefokus sal bly op Jesus Christus as die koning van die konings. Vader, ek kom in die naam van Jesus en ek seën elkeen wat na hierdie boodskap luister met die wete dat die koning van die koning binne in hulle leef. En daarom, Here, as ons voor die uitdaging staan, sal ons nie weggevoer word deur vrees as slawe nie, maar sal ons uit dit tree as oorwinnaars, omdat ons die kinders is van die Allerhoogste God. In die naam van Jesus vra ek, Here, dat U deur elke uitdaging, U sal openbaar meer en meer in die kinders van die Here as die koning van die konings, Here Jesus, sodat U verheerlik sal word. In die naam van Jesus. Amen.